Welkom in die troonkamer. Die hart van die hemel is die troonkamer. Dis van waar uit die teenwoordigheid van die almagtige God straal. En die wonderlikste is dat 'n mens genooi word om in die goddelike heiligheid in te beweeg en die heerlikheid van God te sien en te beleef. Ons lees daarvan in Openbaring 4 as Johannes skryf van vers 1 tot 3. Hierna het ek, Johannes, in die hemel 'n deur gesien wat oopgemaak is, en die stem soos die geluid van 'n trompet wat ek die eerste keer met my oor praat het, het gesê, kom op hierheen en ek sal vir jou wys wat hierna moet gebeur. Onmiddellik is ek deur die gees meegevoer. Ek het gesien daar staan 'n troon in die hemel, en op die troon sit daar iemand. Sy voorkoms was soos opaal en karnieul. Om die troon was daar 'n reënboog met die glans van smarag. Johannes, 'n mens soos ek en jy word genooi deur die Heilige Gees om God se troonkamer binne te gaan. En deur die Gees gelei, sien hy 'n troon met iemand, daardie iemand spel ons met hoofletter, daarop sit, omring deur 'n reënboog van belofte en heerlikheid. Is opvallend hoe Johannes kosbaarhede uit sy lewe het gebruik om ietsie van God te probeer beskryf. God lyk soos opaal edelgesteentes, dis skitterwit. God lyk soos karnieul edelgesteentes, dis skitterrooi. En om die troon skitter dit soos 'n reënboog van kleur met smarag edelgesteentes, dis skittergroen. Interessant dat die Heilige Gees reeds deur die skrywe van Hebreërs 4 vir ons die uitnodiging gegee dat ons met vrymoedigheid na God se genade troon kan gaan. Ons kan inbeweeg danksy die verlossing van Jesus Christus wat van ons kinders van hierdie koning gemaak het. Nou die vraag is, hoe doen ons dit? Deur gebed en aanbidding. Gebruik gerus jou verbeelding, want in jou verbeelding kan jy reeds as het ware sien wat hier aan die gebeur is. Iets beleef van jou sintuie van die heerlikheid van God daardeur. Sien jouself voor God se troon kom. Ervaar God in die kleure wat beskryf is, want in die teenwoordigheid van God in sy troonkamer is sy volle heerlikheid en al sy beloftes geopenbaar. En gevul met hierdie hulp, gevul met hierdie vrede, kan ons weer na ons eie wêreld kyk met ander oë, want ons was in God se troonkamer, in gebed en aanbidding, diep geïnspireerd.